It's mine. Can you learn my word? Kan jy my hoor? Yes. Okay, sure. Here, wat 'n voorreg het ons vanaand om weer hier om hierdie tafel te kan sit. En Here, al is ons nie by mekaar nie, in die gees is ons een, Here. En Here, vanaand staan ons in die gaping vir ons land se ekonomie, Here Jesus. Here, ons klop aan by die hemelse poorte om in te skakel by die ekonomie van U hemel. Here, maak oop vir ons die hemelse bank se deur in die naam van Jesus. Here, vergewe ons en wees ons mense tog genadig, Here Jesus. Ons verklaar ons ekonomie sal nie in die woestyn wegsink nie in die naam van Jesus. Ek haal my en my huis en elke een van hierdie bidder uit elke sataniese register uit in die magtige naam van Jesus. Jy sal nie inbreek in enige iemand se bankrekening nie. Dit is jou nie beskore nie. Die bloed van Jesus is teen jou. Die bose aanval teen Suid-Afrika se ekonomie termineer nou in die naam van Jesus. Here, dankie dat U oorlogsengele stuur om vir ons ekonomie te veg, Here, om vir ons ekonomie te beskerm, Here. Here, U sê in U woord, ons gaan op, ons gaan nie af nie, Here, en op vanaand kan ons net aan die beloftes vashou, Here. My God, skenk alles in oorvloed aan my, en daarom het ek elk en altyd in alle opsigte meer as genoeg, en ek gee volop weg vir elke goeie saak, volgens 2 Korinte 9:8. Johannes 10 vers 10 sê, Jesus het gekom sodat ek lewe kan hê en dit in oorvloed. Here, ons sê nou dankie vir die oorvloed wat U gee in die naam van Jesus. Deuteronomium 8:18 sê, God gee vir my krag om rykdom te verwerf sodat ek sy verbond kan vestig. Here, ek verklaar Psalm 23 oor ons, wat sê, die Here is my herder, niks kom ons kort nie. Dit is U wat vir ons 'n feesmaal laat aansit by, en ons word oorlaai met goeie, ons beker loop oor, Here, en ons hoofde is vetterig van U heilige olie. Here, U woord sê ook in Psalm 62, al groei die goddelose soos gras, sal ons floreer soos 'n palmboom, Here, 'n sterk palmboom wat net buig in die wind, maar nooit breek in die Here. Omdat ek eers die koninkryk van God soek, sal alles wat ek nodig het aan my gegee word volgens Matteus 6:33. Ek maak vir my skatte bymekaar in die hemel, Here. Here, daarom is ek nie bekommerd oor wat ek moet eet of drink of aantrek nie, want ek weet, Here, soos wat U vir die Israeliet te voorsien het, sal U ook vir ons voorsien, Here. Psalm 37:25 sê, omdat ons regverdig is, regverdig gemaak is deur U bloed, sal ons altyd genoeg hê, en ons sal nie nodig hê om brood te bedel by enige iemand nie. Ek verklaar die rykdom van die ongehoorsaamers word opgedra in ons hande, omdat ons regverdig is in Jesus Christus. Ons is geseën om 'n seën te wees. Omdat ons die kop is en nie die sterk nie, sal ons altyd bo wees en nie onder nie. Ons oesmandjies loop oor. Dankie Jesus. Alles waaraan ons vat sal geseën wees. In elke plek waar ons ons voete sit, sal ons geseën wees. Spreuke 17:18 verklaar dat ons is niemand se slaaf nie. Daarom leen ons niks by iemand nie, Here, en daarom vra ons dat ons vanaand by die hemelse bank kan inbreek, Here, dat ons kan van U skatte kry, Here, nie aardse skatte in die hemelse skatte, Here. Here, ons sal nie vrees nie, ons vertrou U, Here. Here, ek bind elke bose mag wat ons gedagtes aanval met kettinge van vuur, en ons werp julle uit in die magtige naam van Jesus. Ek seël elke prayerbullet wat ons hier bid vanaand met die bloed van Jesus, en ek breek elke ketting oor elke persoon se finansies in die magtige naam van Jesus. Die vuur van die Here termineer elke hardnekkige bose agtervolger teen ons en ons huis en ons bankrekening in die magtige naam van Jesus. Ek verklaar al ons skuld is klaar betaal en al ons behoeftes vervul in Jesus Christus. Duisende rande kom elke maand na ons toe. Ons het genoeg, ons het alles wat ons nodig het om al ons verpligtinge na te kom. Al ons behoeftes is vervul volgens die rykdom van Jesus Christus, en ons gee duisende rande weg aan die koninkryk van God. Here, U woord sê, ons is geseënd en U
voorsien al ons behoeftes. Dit sal so wees, want U het so gesê in die naam van Jesus. Ek loof en ek aanbid die Here vanaand dat U ons hoor in die naam van Jesus. Amen. Kashatarabasuturubusinda. Kirabasatarabashatarabasinda. Onze hemelse Vader, Heere, ons prijs U wonderlike naam. Ons aanbid U vir wie U werklik is, Heere, want ons kan nie in hierdie tyd een oomblik sonder U lewe nie, Heere, want U is ons Alfa en ons Omega, Heere. U gaan voor ons uit en maak ons paie gelyk en ons stem saam met hierdie declarations wat Jackie vir ons genoem het, Heere. En ons staan in eenheid vanaand, Heere, want ons is maar 'n paar, Heere, maar in die geestelike realm is daar miljoene engele, miljoene wesens, Heere, wat saam met ons veg vandag vir Suid-Afrika, vir die wêreld, vir ons land. Heere, ons dra Suid-Afrika nie op. Ons bid vir ons ministers, Heere. U sê, ek stel hulle aan en ek stel hulle af, Heere. En u weet wat hulle beplan, Heere, maar ons weet u lewe. Ons weet u gaan vir ons deurkom. Ons weet u gaan dinge verander, Heere. In 'n oogwink kan u alles verander, Heere. En ons sit Suid-Afrika voor u voete neer. U weet hoeveel moord en roof korrupsie is in hierdie land, Here, maar ons vra, Here, U is regverdig. U beskerm ons deur al hierdie dinge, Here. U sê al val 10,000 langs jou, vir jou sal niks tref nie. Dit maak nie saak wat se gevegte in die pest siekte sal nie naby jou tentwoning kom nie. Here, ons staan en ons wil nie hoogmoedig wees nie, Here, maar ons wil nederig wees voor U vandag. En ons vra, Here, kom beskerm ons. Kom beskerm ons kinders, kom beskerm ons lewens, kom beskerm ons finansies, kom beskerm ons werke, Here. Kom beskerm die mense, Here, sodat die mense wat in eenheid kan staan, Here, baie meer is as die mense wat wil wraak neem, wat wil moor en roof, Here. Ons bid, Here, vir die ekonomie. Here, U kan in een oomblik hierdie ekonomie regruk. Die mense sê 2, 3, 4 jaar, Here, maar ek sê dit gaan nie so lank wees nie. Want Here, U gaan dit beter maak as wat dit ooit so gewees het. Ons prys U, Here, want U is ook in hierdie ding. U is ook in bewus, Here, van hierdie coronavirus, Here, en dit is maar net 'n naam, Here, maar U is die geneesheer van alles. U, Here, raak mense aan en U herstel mense in hulle eer, Here, in hulle krag. En ons sê vir U dankie vir die, daar is baie meer mense wat genees word, Here, as wat siek en sterf. Daarom eer ons U, ons prys U wonderlike naam. Here, ons bid ook vir die mense wat in die voorgrond staan van die dokters en die verpleegsters. Ons bid, Here, dat U ook daar met hulle sal wees. Here, ons sien hoe dans hulle in die gange en hulle prys hulle U naam. En ons vra, Here, U is regverdig en ek bid dat U hulle ook sal beskerm, Here, teen enige kieme en virusse en goeders wat hulle mag kry. In die naam van Jesus vra ek dit, Here. Ek bid ook, Here, vir die finansies van elke persoon. Daar is soveel mense wat hulle werke verloor het, Here. Daar is soveel mense wat amper nie iets het om te eet nie, Here. Maar U sê, ek kan ou klein bietjie kos, kan ek vermeerder vir 5 mandjies vol, sal julle nog oor hê. Dankie, Here, dat U increase, Here, dat U nie decrease nie, Here, maar dat ons aan U kan vashou met alles wat ons het, Here, want U is ons enigste hoop in hierdie wêreld. U is ons enigste toevlug, Here, want sonder U is ons niks nie. En ons eer U vanaand daarvoor. Ons eer U, Here, vir die genesing wat U vir my gebring het. Dankie, Here, ek prys U wonderlike naam. Ek vra dat U met ons sal wees in hierdie aand, Here, en dat U ons sal beskerm. En ek bid, Here, vir elke gebed. Dankie dat U, Here Jesus Christus, vir ons intree by die Vader, Here. Want daar sonder sou ons niks kan wees nie. Hemelse Vader, ons prys U. Ons eer U. Dankie vir U Heilige Gees, Here, wat met ons is. Wat instaan vir ons, wat intree vir ons. En wat ons sê wat ons kan bid, Here, wat ons partykeer nie weet hoe en waar en wat nie. Maar Here, sodra ons begin bid, Here, bring U die antwoorde. Ons eer U daarvoor, Here. Ons prys U vir dit en ons vra, Here, net U vrede oor elke ene vanaand wat hier teenwoordig is in die magtige naam van Jesus. Amen.
Amen, baie dankie Esme, ons is regtig so bly om jou hier te hê. Ek is so excited om almal te sien dat ek skoon vergeet ek het 'n paar teksverse om jou te bemoedig. So voordat ons verder gaan bid, wil ek sien, Vanessa, jy's ook op, man, ek is so bly om vir jou daar te sien. Hallo Amelia. Ooit die krag van gebed onderskat nie. En dit mag vir u lyk, ag, hier's maar net 'n paartjies 19 om presies te wees, lyk dit vir my hierop, maar ek wil vir u sê ons gebede dra groot krag by God. En in die Ou Testament, net 'n voorbeeld, as julle dit vanaand miskien mis, ek sal dit weer stuur. Die krag van gebed het Moses na God geroep en dit het veroorsaak dat die Rooi See na die kante toe opgeskuif het en die volk, 'n hele nasie, 'n paar miljoen mense het deurgestap. Deur die krag van gebed het Josua die son beveel om stil te staan. Deur die krag van gebed het 'n yster in die water geval en Elisa het 'n gebed gedoen en God het hom dit laat opdryf. Nou kan jy sê ja, dis wonderlik. Dit was in die Ou Testament gewees. Maar die mooiste vir my is in Handelinge 16, die krag van gebed, terwyl Paulus en Silas besig was om lofsange in die tronk te sing en te bid, het dit 'n magtige skudding veroorsaak. Tronkdeure het oopgeswaai en mense het uitgestap want boeie het afgeval. Kan jy vanaand dink, wat kan die krag van gebed doen vir jou? Wat kan die krag van gebed vir jou doen vir my wanneer ons verenig en saamkom in die naam van Jesus? Ons land het krag van gebed nodig. Ons leiers het gebed nodig. Ons ekonomie het nodig. Ons kerkleiers, ons families, ons self het gebed ongelooflik verskriklik baie nodig. So ek wil nou vra dat Cherry haar mic sal oopmaak. Genade, die tyd gaan so gauw verby. Cherry, sal jy bid vir ons familie en vir ons kinders? Jou kinders is daar ver, maar net kort gebed sal doen, 'n kort kragtige gebed vir elkeen van ons families. En dan wil ek vir Vanessa vra dat sy haar mic oopmaak en spesifiek 'n gebed doen vir Suid-Afrika. Baie dankie. Kom ons stem saam julle. Dankie Jesus. Wonderbaarlik in die naam van Jesus. Dankie Here dat ons kan kom in die kosbare naam. U het vir ons deur die kruis die deur oopgemaak tot God die Vader en ons kan vanaand in die heiligdom ingaan en sê Abba Vader, ons kniel vanaand voor u neer, Here, ons kom na u toe omdat u 'n groot en 'n onveranderlike God is. Die God van gister is vandag en sal môre ook wees. En daarom kan ons met vrymoedigheid die troon van genade na toe gaan en vir ons kinders, Here, kan ons intree vanaand, Here. Here, hulle wat buite staan, roep ons in. Here, ons roep hulle in tot gehoorsaamheid aan die stem van die Heilige Gees. Ek bid vanaand, Here, dat U ons kinders sal omring. U hand op hulle sal hou. U woord sê hulle sal van links en van ver af kom. Die een sal sê, ek behoort aan die Here. Die ander sal skrywe, ek behoort aan die Here. Vader, ons roep ons kinders tot gehoorsaamheid. Dat hulle in die stem in die pad van die Heilige Gees sal stap. Ons kan die werk nie doen nie, maar die Gees van die Here wat lewendig is, kan die werk doen. Halleluja. Here, ek prys U vanaand. Ons gee nie ons kinders en ons familie oor aan Satan nie. Hy is verloor. Hy het hom uitgeklee. Hy het hom in die openbaar tentoongestel. Hy het oor hom getriomfeer. En daarom het hy nie reg op ons kinders vanaand nie. Hy het nie reg op my seun in Kanada, op my dogter in Nieu-Seeland. Hy het geen reg op my sissies en wie ook al vanaand hier op is, se kinders nie. Here, ons dankie vir die oorwinnende krag wat daar in Jesus Christus ons Here is. When the enemy comes in like a flood, the Spirit of God will raise up a standard against it.
Here, U sal daardie muur oprig. O, Here, die vyand sal sy hartklop moet hartklop. Ek dank U vanaand in die kosbare naam van Jesus. Ons bring hulle vir U en ons sê, daar's hulle Here, saat hulle uit in Jesus se naam. Amen. Vader, vanavond sê ons het vir U dankie vir die oomblik en tyd wat ons het om gesamentlik Here op tegnologiese manier by mekaar te wees. Ek sit in die noorde van Suid-Afrika en my sussie sit in die Kaap. En wie ook al deel is en die res van die land verteenwoordig. Ons vat almal hande te same vanaand. En Here, ons kom deur die bloed van die lam. Volgens Hebreërs 4 vers 19. Kom ons na U troon van genade toe. Jesus het reeds die prys betaal vir elkeen van ons. Here, Psalm 2 sê, it says, ask and I'll give the nations as an inheritance. But tonight, Father, we come before You and we ask for our nation. We ask for South Africa. And Lord, we lift up the flag of South Africa to You tonight. Father, the Rainbow Nation, whom You love, a nation of color and fragrance. Father, tonight I'm reminded of the kleed van Josef. In Suid-Afrika het die salwing van die Josef kleed as een van die rulers van hierdie wêreld. Vader, ons weet dat Suid-Afrika deel van U hart is, net soos wat al die ander lande is. Maar Here, ons trane en ons teleurstelling, Vader, ons harte breek op die oomblik vir ons land. Vader, ons harte breek vir wat aangaan in ons land. En ons hoef U nie hieraan te herinner nie. Want U weet, U ken die stemme wat roep. Daar's stemme van bloed, Here, wat roep. Daar's goed wat gebeur in ons land, wat manifesteer. En Vader, ons het geen uitwerking. Ons sit magteloos, of dis hoe dit voel. Maar ons weet, saam met dit, is daar krag in U. En dat U agter die skerms besig is om te werk. U is besig om goed reg te stel en goed uit te sorteer en orde te bring in 'n wêreld van chaos. And God, we thank You tonight for Your name that we can proclaim over South Africa. From the north, the south, the east and the west. Here, want dit is net die naam van die Here wat ons het om goed te laat om te release sodat dit wat steen U staan kan afkom. Vader, elke ding wat homself verhef bo God se kennis, moet sy knie buig. En gesamentlik, saam met U kerk, saam met U kinders, verklaar ons vanaand vryheid, vrede, heerlikheid oor Suid-Afrika. Vader, ons staan gesamentlik en ons roep uit die engele hof uit, out of the court of the angel and of the angels tonight, we call the scrolls of South Africa. We call the blueprint of this nation. And Father, tonight I want to ask You as the judge of all, that You will judge our nation, O God. And Lord, that You will come to Your children in the night and in the day, as we praise You and as we worship You, as our hearts, Father, is attentive and yielded to You,
that you will visit us in this nation. God, that you will visit us and that you will bring a breakthrough and that you will bring your heart into the equation of that which we cannot even change right now. Want U is God en daar is niemand soos U nie. Ek wil vra dat U vir elke persoon op hierdie gebedsgroep 'n stukkie van U hart sal wys ten opsigte van Suid-Afrika. Want Vader, ons kom uit U hart uit. Ons kom uit U hart uit en dit is soos 'n groot legkaart wat ingemessel is in hierdie wêreld, maar alles uiteindelik in U. Baie dankie vir die tyd wat ons het om in hierdie tyd waarin ons is op die aarde te lewe. Daar is so baie goed wat ons voor dankie kan sê. Maar vanaand wil my hart sing en ek wil dankie sê vir Suid-Afrika. Ek wil vir U dankie sê vir hierdie reënboognasie. En Here, soos wat U aangaan, soos wat ons verder bid, that you will reveal to us your heart for our nation. En Vader, ek sê vir U dankie daarvoor in die naam van Jesus. Amen. Amen, loof die Here. Pastoor Frans, is ek bly om vir U te sien. Ek is so bly is met ons. Volgende keer. Loof die Here. Ek het gesê, dankie Vanessa, jy is altyd so 'n blessing. Ek het gesê, ons spreek lewe. Ek gee nie om wat sê die mense nie, ek gee nie om wat sê die koerante nie, ek gee nie om wat sê Facebook nie. Ons spreek lewe en ons verklaar die Here se heerskappy. Nou môre aand vir die van u wat niks het om te doen, 7 uur nie, by Koram Deyo, u kan as jy wil gaan like of ingaan daar by die Facebook, net gou-gou dit sê, ons is deel van die evenote van Pastor Renie Jacobs aan Sasselburg. So daar op die skerm is het Koram Deyo familie nuus. U kan maar gaan kyk die voorafgaande video's. Hy het 'n opdrag by die Here gekry om môre aan 7 uur te bid vir Suid-Afrika en die van u wat kan 7 uur inskakel by daai Facebookblad, ons gaan almal saam bid en vanuit die ooste, die weste, die noorde en die suide gaan ons die Here se heerskappy verklaar, die naam van die Here uitroep. Ons tyd is amper om, so ek wil elkeen van julle sê baie dankie dat jy kom saam bid het en ek weet net dat die vyand sidder en bewe en daar is 'n duik in sy werk geslaan vanaand in die naam van Jesus, want dinge gebeur wanneer God se kinders beginne bid. Dan is dit wanneer God se arm in beweging kom. So ek wil elkeen van julle vanaand seën en as jy nou wou gebid het en jy beurt gekry het nie, wanneer ons afgaan nou, ons het net 'n beperkte tyd, maar wanneer ons afsny, is jy so welkom om nog steeds in jou war room nog steeds te bid. Bid vir my, ek bid vir jou, ek waardeer jou, vir elkeen wil ek net dit verklaar. We are what the word says we are. And we can do what the word says we can do. And we will achieve what the word says we will achieve. Lord, tonight I declare we are not under the curse, but we are blessed with all the spiritual blessings through Christ Jesus. Lord, I declare that we are blessed with all the blessings of Deuteronomy 28 verse 1 through 14. We are blessed in the city and we are blessed in the field. Our baskets are blessed. I speak a blessing over each and every one. I say everything that our hands touch are blessed. And we are blessed when we go in and we are blessed when we come out. The enemy will try to come to us on one way, but you will make him flee before us on 7 ways. Because part of our inheritance is this, that no weapon that is formed against us will prosper in Jesus' name. Lord, I thank you that you raise up a standard against the enemy because you make us the head and not the tail. Lord, you make us to rise up. You make us, Lord, to be above and not below, in the front and not at the back, because we, Lord, are the apple of your eye. Lord, I declare tonight through our prayers, sinners will come to repentance. The loop
yoke one will be set alight, and captives will be set free, and the sick and will be healed, and coronavirus will virus will die in the name of Jesus. Sick will be healed. By your stripes, Lord, we are healed, and you sent your word to heal us from all our diseases. Lord, tonight I declare, I speak a blessing over each and everyone, and I say we are anointed with the well favor of God. Lord, I declare tonight that jobs come and better jobs, houses come and better houses, cars come and better cars, businesses come and bigger businesses. Lord, I declare tonight, I rejoice in this tonight, Lord, that I say my needs are met. We are out of debt because there's plenty more to put in store. Lord, I declare, I speak it, I release it into the atmosphere tonight that we will never ever have lack. We will never ever have another broke day in our lives again in Jesus' name. Do you believe it? Then say amen. Can we just give Lord glory and honor and praise and just give, bless his holy name. Lord, thank you for each and everyone on this call. You bless them and you enlarge their territory to the glory and the honor of your name. Ek wil net sê, dis elke maandag aan 7 uur, net 30 minute van jou tyd maak 'n verskil in die koninkryk, en as jy die link kry en jy ken die mense, stuur dit gerus vir mense aan, sodat ons 'n magtige eenheid in die Here vorm om te kan saambid.